Goeienaand julle, dit is weer my voorreg om hierdie week se katekisasie saam met julle te mag doen. Voordat ons begin, kom ons die naam van die Here aanroep. Onse Vader wat in die hemel is, ons dank U dat ons ook nog weer hierdie geleentheid mag ontvang om die naam so te mag aanroep, te mag weet. U is die een wat alleen God is. Mag U gee dat ons ook aan die hand van die wet sal kom by die lewe van dankbaarheid. Die wet wat vir ons, juist die reël vir ons dankbaarheid ook moet word. En ons dankie dat ons elke deel van die wet ook ons eie mag maak, waar ons ook kon sien dat U alleen God is, dit wat die eerste gebod so duidelik vir ons uitwys, dat ons geen ander gode in ons lewe mag toelaat nie. Daar is geen ander God behalwe U nie. Maar ons bid ook, O Here, dat U by die tweede gebod vir ons ook sal laat raak sien en ook in ons eie lewe dit so sal toepas, dat U alleen gedien moet word op die wyse wat U gedien wil word. Bewaar ons van eie willige godsdienst. Ons bid vir ons kinders, ons bid vir die huisgesinne, vir hulle families, geliefdes. Hou die hand ook so oor hulle, ons bid ook vir ons as gemeente. Mag U gee dat dit wat ons as kerk van U hier in Posmansburg, vir U moet wees dat ons altyd daarna sal streef, dat ons sal soek die dinge wat vir U belangrik is, maar dat ons ook sal weet dat U opdrag is net so duidelik, dat ons U bo alles moet lief hê en ons naaste soos onsself. En dan sê U ook vir ons, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie ander dinge sal vir ons bygevoeg word. Mag U gee dat ons dit waarlik so sal glo, soos wat die woord ons dit leer. Dat wat ons ook nou moet leer, mag dit wees tot die eer, as ons dit van U vra, in Jesus se naam. Amen. Ja, ons kom nou by die derde geleentheid vir hierdie jaar, dit is dan nou ook les 23, wat ons hierdie week gaan doen. Ek is nou jammer, ek nou eers hier nie laat aand ure hierdie opname maak, want dit is nou maar hierdie dag ook met my gebeur het, dat ek nou eers daarby kon uitkom. Nou, ons was nou verlede week, het ons eintlik met die Here se wet regtig kon begin, dit wat ons dan nou ook as reël vir ons lewe van dankbaarheid beskou, en dan was die vraag verlede week, wie moet ons aanbid? Ons was dan vooral met Sondag 34 besig, Sondag 34, wat vir ons die wet van die Here, dis waarmee Sondag 34 begin, hoe lei die wet van die Here, en ook hoe word hierdie gebooie ingedeel, en dan was ons ook in besonder by die eerste gebod. Misschien voordat ek net verder gaan die antwoorde hierdie week, ek weet Janelle het verskoning gemaakt, haar ding het so bietjie anders uitgewerk, Christmarie's antwoord het ek wel gekry, en dan Madrey sin het ek ook nie gekry nie, van Janel en Madrey, Janey sin het ek gekry, Andries het ek, en dan Mizaan het ek, en dan het ek ook zulke sinne. Ja, julle wat dan nou nie die week, as ons maar net weer kan vra, dat julle toch maar asseblief nie sal achterraak nie. Nou, waar ons verlede week met die wet van die Here begin het, was die eerste vraag, het God al die wet reeds by die skepping gegee? En dan is die vraag wat daarop volg, waarop was die wet toegeskryf? Soos Mizaan sê, die wet was in ons harte geskryf, in die Adam en Eva was die wet as te ware hulle ingeskape. Dit was deel van Adamse lewe, sê Mizaan. Zulke het ook gesê, toe God die mens geskep het, het hy die wet in sy hart gehad, dis nie een nuwe of vreemde wet nie, maar dit is eintlik 'n verheldering van die skepingswil van God,
wat dan nou later op kliptafels geschreven is, maar aanvankelijk was dit op die mensen hart geschreven. Het was deel van een bepaalde orde waar die Heere die mensen geskaap het. Andries het ook gesê, Andries, jy sê eerst by Sinai die sondeval die mensen hele leven aangetast. Andries, die vraag, was die wet reeds by die skepping gegee? Dit moet ons sê ja. En dit was wel toen die mensen sy hart geskryf. En hy het ook gesê toe die mens geskep was, was die wet reeds in Godse hart. Dit was deel van Adamse leven voor die sondeval. Ek hoop julle daai deel julle eie kon maak. Wat beteken dit dat die wet eintlik ook evangelie is? Nou die woord evangelie moet ons altyd sien as dit wat goeie nuus is. Dit die Grieks vir evangelie is evangelion, maar waar die woord evangelie van afgelei is. Ee beteken goed, angelion is ook waar ons die woord angel vandaan kry en dit kom maar eintlik daarop neer, dis 'n goeie boodskap, dis 'n blye boodskap. As ons praat van die evangelie, dan is dit wat ons altyd moet bly maak. En nou die wet van die Here is ook evangelie. Luister maar net na die begin van die wet. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Dit gaan om wie die Here is. Ons gaan net ook daai proklamering dalk nou meer oor sê, maar dit gaan ook dadelik om verlossing. Ek die Here jou God wat jou uit die sondehuis van ons slavernij van sonde uitgelei het. Dus in daardie opsig is die wet ook dit vir ons evangelie. Soos Andries hier geskryf het, agter elke gebod hoor ons net soos in die evangelie die liefdeshart van God wat klop. Mesaan het ook gesê die wet is eintlik 'n liefdesbemoeienis. Wet en evangelie skil nie van mekaar nie, skryf sy, want na elke gebod hoor ons net soos die evangelie, die liefdeshart van God klop. Dit is baie mooi gestel, Mesaan. Zulke het hier so gesê, die wet is Godse liefdesbemoeienis met sy volk. Dit is die kode waarmee God sy mense tegemoet kom, sodat hulle kan weet hoe om hulle liefde vir hom uit te spel. Die wet staan nie teenoor die evangelie soos ons in die Nuwe Testament vind nie. Die verskil is in daai sin nie van mekaar nie. En dan het Jelke ook uit die handboek, soos wat het hier staan ook, ons kan die liefdeshart van God in die wet ook oorklop. Die God van Sinai, daar waar die wet gegee is op die kliptafels, is ook die God van die kruis. Het Janai ook hier gesê, die wet verskil nie van die evangelie nie, dit is die selfde achter elke gebod, hoor ons wat ons hoor achter elke evangelie. Godse liefdeshart wat klop. Derde vraag, op watter wyse het Jesus die wet in alles vervul? Wat sy 297 paragraaf 4 sien ons dat wat Jesus self uitdruklik verklaar het, dat hy nie gekom om die wet en die profete te ontbind nie, maar om te vervul. Hy het dus nie alleen volkome by die wet gaan staan en om daarmee vir homself wag nie, maar hy het letterlik kom volmaak, hy het werklik vervul. Jesus wat self ook gesê het, dat geen jota of titelkie van die wet sal verval nie. Dit het eintlik in hom die voller betekenis kom kry. Die werklike betekenis sien ons alleen as ons in Christus na die wet kyk. Daarom sal ons nooit kan sê dat Jesus het die wet tot niet laat gaan nie. Hy het juist die wet kom vervul. Andries het dit gesê, Christus het dit vir ons vervul, omdat ons in hom behoort, wil ons sy gebooie bewaar. Mesaan sê ook dat Jesus Christus het namens die mensdom Godse liefdes wil volmaak, aanvaar en uitgevoer, dis ook heeltemal reg, daai sin dan ook vervul. Zulke het, sy het ook precies geskryf, soos wat ek nou die handboek het ook aangehaal het, maar hy het kom volmaak. Jesus het echter namens die mens Godse liefdes wil volmaak, aanvaar en uitgevoer. Janai het ook gesê, Jesus het dit gedoen, deur te doen wat die mens op aarde nie gedoen het nie, Godse liefdes wil volkome, aanvaar en uitgevoer. Die vierde vraag, hoekom word die wet ook die reël van ons dankbaarheid genoem? Ook op bladsy 297, die wet as reël vir ons dankbaarheid, met al het gaan nie maar net oor 'n reeks eise en voorskrifte nie,
Christus het dit vir ons vervul en omdat ons aan hom behoort, wil ons sy gebooie bewaar. Want daar leef vir ons 'n vreugde daarin om die Here se wet nie net te ken nie, maar ook daaraan gehoorsaam te wees, om dit werklik in ons lewe uit te leef. As jy net kyk wat het julle hier so geskryf by vraag 4. Hoekom word die wet ook die reël van dankbaarheid genoem? Sê ja, nee, die wet is dus nie vir die mens 'n reeks voorskrifte en eise nie. Christus het vir ons vervul, ons behoort aan hom, so bewaar ons sy gebooie uit dankbaarheid. Ja, dit is wat Jolke ook geskryf het, die wet is nie vir die Christen een reeks eise en voorskrifte nie. Ons bewaar dit uit dankbaarheid. Wat Andries hier so geskryf het, ja, Christus het vir ons vervul en omdat ons aan hom behoort, wil ons sy gebooie bewaar. Dit is precies ook wat Nizaan geskryf het. As ons kom by vraag 5, as ons oorsigtelik na die wet van die Here kyk, met ander woorde, ons kyk so in die geheel eers na die wet van die Here, dis maar wat ek bedoel met oorsigtelik, watter algemene eienskappe kom duidelik na vore? Nou ek dink, dis die punte wat hier op bladsy 297-298 staan, die gedagte van, jy mag nie en jy moet, met ander woorde, die hele gedagte van, dinge wat verbied word, dinge wat ook gebied word, met ander woorde, dit wat gedoen moet word. Die hele oorsigtelikheid gee die indruk van 'n verbod en 'n gebod. Elke keer moet ook 'n dieper saak in 'n bepaalde gebod raak gesien word. Die innerlike beginsel moet reeds raak gesien word. Ons het verlede week ook daarna verwys, dat ons praat van die sinoktogee karakter van die wet, wat eintlik dan maar vir ons sê, dat as die Bybel praat oor, jy mag nie moord pleeg nie, dan gaan dit ook daar oor, dat ek nie met my tong moet moord pleeg nie, het gaan nie maar net oor, fysisk regtig iemand nie te mag doodmaak nie, maar dat moord baie keer in die hart begin, met anderwoorde daar die diepere, innerlike beginsel moet raak gesien word, en so geld het by al die gebooie, maar daar is net een voorbeeld wat telkens gegee word, maar dan moet jy baie dieper, achter dit kyk. En die indeling van die wet, dit is ook iets van die oorsigtelike, die wet bestaan uit twee tafels, en Jesus self het ook gepraat van die twee verdeling van die wet, soos dit volg, die eerste tafel, wat die eerste vier gebooie is, liefde tot God, en die tweede tafel van die wet, wat dan in die laaste ses gebooie is, van vijfde gebod tot die zesde gebod, of van die vijfde gebod tot die tiende gebod, gaan oor verhouding tot my naaste, of my verhouding tot my medemens. Dis van die dinge wat ons oorsigtelik oor die wet van die Here kan sê, Andries noem het, verbod en gebod, innerlike beginsel moet raak gesien word. Mizaan het gesê, net kyk by vraag 5, vraag 5, ek sien sy vraag 5 nie geantwoord, nie, Mizaan, kyk ek nou mis, ja, net mis vraag 5 by jou, en dan by Janai, ja, sy noem al die punte, die verbod en gebod, die innerlike beginsel wat raak gesien moet word, die voorbeeld wat gegee word, hoe die wet ingedeel word, en ook die vraag, is daar een nieuwe gebod? Dit is vraag 7, kom ons vraag 6 net ook eers gauw klaarmaak, die twee dele wat ons die wet kan indeel, ek het dit eintlik al reeds genoem, die eerste vier gebooie handel oor ons verhouding tot God, en die laaste ses gebooie handel oor ons verhouding tot ons naaste. En dan nou vraag 7, wat bedoel Jezus as hy vir die mens is gesê, dat ek gee aan julle een nieuwe gebod? Dit is ook hier by bladsy 298 onderaan, dit is een aanhaling uit Johannes 13 vers 34, waar Heere Jezus sê, nieuwe gebod gee ek aan julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Het hy een nieuwe gebod gegee wat al die ouders vervang, of dan nou selfs een elfde gebod wat by die ander moet kom? Dis die vraag hier, en dan sê ons nee, die gebod was nie niet in die sin dat het hy vir die eerste keer liefde voorgeskryf het nie. Van die begin af was liefde die kern van Godse wil en wet. So het Jezus dit self opgesom. Die nieuwe element was echter dat hy die wet nou aan homself verbind het. Liefde is die vervulling van die wet, Romeine 13 vers 10. Dit is die vervuller, hy is dus die vervuller van die wet, Jesus self.
Daarom sal allemaal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Daai sin maak, die Here, dis eintlik die wet niet. Dis nie dat dit 'n ander wet is nie, die wet word eintlik net heeltemal, as ek dit nou so voorsigtig mag sê, heeltemal afgestof, dat dit weer werklik vir ons niet sal wees, dat die skoonheid van die wet weer vir ons mag uitstaan. Daardie opsig het hy die wet niet gemaakt. En dit gaan ook nie maar net om die nakom van elk afsonderlijke gebod nie. Die Jode het heeltemal hand uitgeruk daarmee. Dis waar die fariseers ook vir Jesus telke male wou probeer vasttrek, dat of hy die gebod of daar die gebod oortree het. Op die einde het die Jode so ver gegaan en het 613 aparte wette rondom die 10 gebooie gehad, wat allemaal nagekom moes word, maar dan mis hulle baie keer die centrale gebod, namelijk die liefde. Kan 613 wette het, maar as die liefde nie daarin is nie, dan beteken die klomp wette net mooi niks. Ek hoop julle verstaan in die sin, hoekom Jesus dan gesê het, dat hy geen julle nuwe gebod, en wat Jesus precies daarmee bedoel het. Kom ons die kerkgeskiedenis eers bietjie los, ek gaan nou daarna toe terugkom, by vraag 16, moet ek die naaste van iemand wil wees, al wil daardie persoon nie my naaste wees nie? Dit is een belangrike vraag, baie keer hoor ek mense vraag, wie is my naaste? Asof ons dan nou eintlik in 'n sekere sin kan kies en keer wie my naaste is of nie my naaste is nie, en dan maak ons 'n groot fout. Die gelykenis wat Jesus vertel het, van daardie arme Jood wat daar stikkend geslaan langs die pad lê, en twee het by hom verby gegaan, op die einde kom die Samaritaan by hom verby, wat die Jode gedink het, dat glad nie my naaste mag wees nie, toch is die Samaritaan op die einde die naaste gewees aan die een wat gehelp moes word. Maar my naaste is werklik nie wie die ander mens is nie, my naaste is die een wat God op daardie spesifieke situasie, op daardie spesifieke oomblik, die naaste aan my geplaas het. Daarom, soos ons vraag dan ook lei, al wil iemand my nie as sy naaste aanvaar nie, moet ek nog steeds sy naaste wil wees. Ek moet my vyande lief hê, dis ook die opdrag wat die Here Jesus vir ons gegee het. Met ander woorde, ek moet die naaste van iemand wil wees, al wil daardie persoon my nie as sy naaste aanvaar nie, moet ek nog steeds sy naaste wil wees. En Jean het hier gesê, ja, die wet sê dat al wil hy my nie naaste wees nie, moet ek hom as my naaste behandel. Die wet sê, ons moet hom as my naaste sien, al sien hy jou nie as sy naaste nie, dis wat Andries geskryf het. Kijk, by Zulke, wat het Zulke hier so geskryf het? My naaste is Godse wet, het lewende lywe, wat elke dag van my antwoord vraag. Daarom is versoening met die broer net so belangrik as versoening met God. Daarom is ek my naaste, sy naaste, wie ook al is, selfs al wil hy nie my naaste wees nie, hy is die wet nogtans, dat ek hom as my naaste moet behandel. Heeltemal reg Zulke, kyk die genuid het hier so geantwoord. Ja, want die Bybel sê dat ons naaste moet lief hê soos ons self lief het, so al wil my naaste my nie aanvaar as sy naaste nie, moet ek die beter een wees en hom of haar aanvaar as my naaste. Is heeltemal reg genuid. Vraag 17, hoekom kan ons sê dat die wet van die Here begin met 'n magtige aanhef? Ek het net so vinnig net daarna verwys, maar dit is baie belangrik dat 'n mens hier die eerste deel, ek wil amper sê die inleidend hoe die wet begin, dit is werklik gelade taal, dit is 'n magtige aanhef. Ek is die Here jou God. En dan moet ons elke deelkie hiervan, waar het gaan ook om die Here God, ek is en jy mag of jy mag nie, wat jou die Egipteland uit die slaafhuis uitgelei het. Dan oor hierdie inleidende deel, ek is die Here jou God, moet jy eintlik voor elk van die 10 gebooie as te ware dit weer in jou agterkop hou. Dit is die inleiding op elke gebod wat ons mee te doen het. Ek is, daar die twee woordjies sê al so baie,
Dit wat die Heere ook vir Moses by die brandende doringbos gesê het, as Moses vir die Heere vra, wie moet hy sê het met hom gepraat, dan sê die Heere die ek is, wat ek is. En die Heere maak hom ook bekend met die vier hoofletters as een verbondsgod. Hy wil werkelijk jou God wees, hy wil die God van sy kinders wees, die verbondsnaam van die Heere, sien ons altyd die vier hoofletters langs mekaar. Jou God, in hierdie woordkie, in hierdie uitdrukking is daar die jou, dis evangeliese klank, sê ons handboek ook. Die Heere stel homself tot beskikking van hierdie mens, hy gee hulle sy wet en is bereid om aan hulle te behoort. Die Heere wil hom met ons associeer. Dit is alles deel van die magtige aanhef, soos wat ons hierna verwys het. Zulke het hierdie magtige aanhef elke deeltje so aangedui. Messiaan het geskryf, dit is een magtige manier wat God ophef vir sy volk. Ek verstaan wat jy bedoel, Messiaan, dit is reg. Andrie sê ook, die Heere sê, ek is die Heere jou God, wat het Egypteland uit die slaafhuis uitgelei het. Dit is ook deel van die magtige aanhef. Ek denk wat belangrik net is, dat jylle daar die werkelijk die macht daar binnen moet raak sien. Janai skryf hier, ek is die Heere jou God, wat die Egypte die slaafhuis uitgelei het, kom voor aan die bokant van die wet. Volgens die handboek is die banier wat God opgesit het vir sy volk. Hulle sê ook dat het een liefdesverklaring is van die groot bruidegom God en die bruilof waar die mens dan nou Godse bruid is. Dit dui werkelijk die rykdom aan. En hy praat van die weelde wat hier aangedui word. Baie belangrik dat die mens dus kan verstaan wat word gesê as ons praat van die magtige aanhef. Vraag 18, wat verstaan jy daaronder dat God ons in die slawehuis van die sonde uitgelei het? Sê wat jy nou hier geskryf het, die slawehuis van die sonde is nie letterlijke huis vir slawe nie, maar eerder die sondige lewe waarin ons leef. En so word ons baie keer slawe van die sonde. God het ons sondes kom vergewe en ons op die manier uitgelei as te ware uit die slawehuis van sonde uit. Zulke het hier so geskryf, vir die Nieuwe Testamentiese kerk is die uitreding van Egypte, die uitreding deur Jesus Christus uit die vloek van die sonde, indien die wet, ek sê seker, sy skryf boer, maar ek neem aan, seker hoor, in die wet hoor ons, nie alleen die stem van die wetgever nie, maar ook van die wetsvervuller, ook is het vir ons, een konkrete werkelijkheid is, dis heeltemal reg, zulke, Andries het hier gesê, Egypte was een plek van sonde en God het ons vryheid gegee. In sekere sin is het waar, Andries, maar ek hoop jy verstaan die hele gedachte van dat ons eie Egypte het en ons eie Egypte is as te ware die sonde waarin ons verslaaf is en as God ons nie uit daar die sonde huis uitlei nie, sal ons nie werkelijk vryheid gehad het nie. Mizaan het kort krachtig gesê, hy het ons vrygemaak, ja, dit is reg, Mizaan, ek denk nie daar, mens maar net die hele gedachte van slawe, huis en sonde en alles net in gedachte ook hou. En dan die eerste gebod, dit was die vraag by vraag 19, wat is die eerste gebod? Jy mag geen ander gode vir my aangesig hee nie. Ja, dit is hoe die wet van die Heere begin, as ons ook weer kyk na Sondag 34, wat gebied God in die eerste gebod, en dan sê ons dat jy mag geen ander gode voor my aangesig hee nie, en as die katechismus dit dan verklaar, dan sê ons, ek moet terwille van my siele heil en saligheid, alle afgoderij, towerij, waarseerij, bygeloof, aanroeping van heiliges of ander skepsel vir my en daarvan wegvlug, ek moet die enige ware God reg leer ken, om alleen vertrouw, my slegs aan hom met alle nederigheid en geduld onderwerp en van hom alleen alle goeie dinge verwag. Ek moet hom met my hele hart lief hê, vrees en eer. Sodoende sien ek eerder van alle skepsels af, as om die minste teen sy wil te handel. Dit is 'n baie uitgebreide antwoord, en ek dink ons moet dit toch baie mooi ons eie ook maak, want het gaan oor werkelijk lelike goed wat in hierdie wêreld en die lewe is,
waar het gaan ook oor afgoderij en toverij en waarseerij. Ek glo julle weet alles wat beteken die toverij, waarseerij, bijgeloof, aanroeping van heiliges of ander skepsels. Maar al hierdie dinge kan so groot plek in een mense leven inneem, dat het eindelijk voor jou soos een God word, en jy mag geen ander gode voor my aangezicht heen nie. Dis hoekom vraag 95 ook vraag, wat is afgoderij? En as jy antwoord, het is om die plek van die enige ware God, dat om in sy woord geopenbaar het, of naas om iets anders uit te dink of te hee, waarop jy jou vertrouwen stel. Dan word een afgod kan baie keer in jou, of hy begin eindelijk in jou kop, en dan kry jy nou waar dit al hoe meer grond vat, en dit begin al hoe groter plek in jou leven inneem, dit word dan nou werkelijk vir jou een afgod. En dan kan klomp dinge afgod in mense se leven wees. Sport kan een afgod word, geld kan een afgod word. Daar is soveel dinge, wat baie keer dinge is wat plek in hierdie leven het, maar het mag nie so belangrijk word dat het eindelijk naast God gestel word, asof dit in jou leven net so belangrijk soos God is nie, dan word het vir jou een afgod. Ek begin baie keer wonder, die mens het altyd so van rugby een verskrikkelike ding gemaakt en eindelijk daarvan een afgod gemaakt, en ek begin al hoe meer die indruk kry, dat daar die afgod het ook toch maar bezig om sy plek te verloor. Dit wat nie werk, die ware God, is die een wat vir ons wys wanneer iets een afgod word. Wat is die eerste gebod? Wat is die eerste gebod? En dan nou vraag 20, wat is die negatieve dinge wat ons aan die hand van die eerste gebod moet vermy? Kom ons net by die deel kom. Die negatieve dinge, en dan kan ons by die positieve kom. Hier word nou gepraat van die dat sy 302 van die histories Joodse agtergrond, Israel het reeds degelijk kennis gemaakt met ander gode, in Egypte was het onder andere Osiris en Kanaan, is Baal en Astarte gedien, Filistijn het die god Dagon gehad, die Moabite het die god Kamos gehad, enzovoorts, die Grieke en Romeine het letterlijk een veel godedom voorgestaan, so was dit maar vir baie eeuwe, maar God het Israel uitverkies en met hulle as volk alleen een verbond gesluit. Daarom mag daar tussen hulle en een ander God geen verbintenis wees. Want daar is net een God. Dit is wat die eerste gebod so duidelik wil uitwys. Die verhouding tussen God en sy volk, soos sy huweliksverhouding, en die verbreking daarvan is ontrou en gelykstaande aan hoerery of overspel. Hierdie een volk het net een God, namelijk die God van die uittog. Ek is die Heere jou God, wat die Egypte land en die slawehuis uitgelei het. Het onthou die inleiding wat by elke gebod vooraf in gedagte gehou moet word. Met ander woorde, enigszins is daar een afgod, die histories Joodse agtergrond is deel van die negatiewe van die eerste gebod. Was daar ander gode? Antwoord is ja, baie keer het die mens en sommer God in sy op uitgedink en word het vir hom een God. Ek denk ook aan daar die Dagon, die God van die Filistijne, hoe hulle hom net nie aanbid het nie. Ook in die middeleeuwse afgoderij is het een baie gevaarlike tyd gewees, in die tyd van die katechismusopstelling het echter gewemel van dinge waaraan net soveel macht toegeskryf is, net soveel eer toegebring is, waarvoor net soveel ontzag gekoester is as vir God. En dan denk mens nou selfs in die Maria-verering, dat selfs Maria, die moeder van Jezus, een afgod kon word. In ander woorde, daar was werkelijk ook middeleeuwse afgoderij. En dan 1.4 is eintlik 'n interessante opskrif, ook van God kan een afgod gemaakt word. En dan, hoe gaan dit moontlik wees? Wanneer een mens Gods openbaring omtrent homself nie ernstig opneem nie, God nie aanvaar soos hy is nie, met ander woorde, God nie God laat bly nie, skep hy vir homself een valse beeld van God, met ander so een mens skep vir homself een valse beeld van God, maak dis vir hom een afgod. Bijvoorbeeld as jy sê God bestaan nie, soos die atheïsme, of ek weet nie of God bestaan nie, soos die agnosticisme, of God bestaan, maar hy het niks meer met die wêreld te doen nie, daar die ding noem ons die deïsme,
God is dood, die seculariseerde theologie, of God het nie van eeuwigheid af uitverkies nie, die arminianisme, of God is nie in homself en tegelijk drie personen nie, die modalisme, of hoe Jehovah getuie is, eintlik in die sin van God self een afgod kan maak. Daar is nog so baie ander maniere, dan skep jy God van jou eie gedagtes, jy ontroon God, en stel jou eie rede op die troon, jy buig nie voor God nie, jy laat God nie, nie God bly nie. Dit is al die negatieve dinge wat ons aan die hand van die eerste gebod moet vermy. En dan die laaste vraag, wat is die positieve gesindheid wat ons uit die nakoming van die eerste gebod moet najaag? Die eerste baie belangrik positieve, kom natuurlijk uit die negatieve na vore, is dat die mens duidelijk kan onderskei tussen die ware God en die afgod. Dan kan jy nie anders as om baie hartseer te wees, om te treur oor die afgode en om hulle met verachting te verwerp nie. Dan begryp jy, jy kan nie God ooit heeltemal begryp nie. Jy begryp dat jy God nooit heeltemal sal kan begryp nie. Maar dan dring die besef van die majesteit en die heerlikheid van God tot jou deur. Dan besef jy hoe gans anders God werklik is, anders as wat ons om kan of sou uitdink, anders as enige afgod wat enige mens kan versin. Dan gaan jy ook terug na Godse woord om daar te gaan vra wie God is, dan spreek sy woord onuitspreeklike, mysterievolle dinge omtrent God. Wie dit dan in geloof aanvaar, leer God reg ken, dan is dit een belewenis van jou leven wat alle ander dinge nietig en klein maak, in die gloed van sy heerlikheid, sy liefde, sy lig. Die gelowige verloste mens leer om hom alleen te vertrou, om aan God alleen te onderwerp, om hom alleen alle goeie dinge te verwag, en om van ganse harte liefde te vrees en te eer. Dit is die baie mooie, die positieve gesindheid, wat ons uit die nakoming van die eerste gebod, ons eie moet maak. Vandag kyk wat ek julle hier geantwoord, Janai het gesê, moet die enige ware God ken, om alleen vertrou, my slegs aan hom met alle nederigheid en geduld onderwerp, en van hom alleen alle goeie dinge verwag, ek moet hom met my hele hart lief hee, vrees en eer. Baie mooi, Janai, dis heeltemal reg, as ek nou by die kerkgeskiedenis deel kom, by vraag 8, het daar bladsy hier reg oopa, en ek kyk waar, hier is andere sinne, net by Mizane, by vraag 8 net weer terugkom. Vraag by vraag 8 vanuit die kerkgeskiedenis, dit was nou uit les 22, wat er staatkundig verandering het in Suid-Afrika in 1795, en dan ook weer in 1802 plaasgevind. Ja, kort, 1795, met die Napoleonitiese oorlog, met andere dus die oorlog wat deur Napoleon gevoer is, het Engeland die Kaap oorgeneem. Met andere 1795 en 1806, by die vrede van Amiens, het Nederland weer die Kaap in besit geneem. Met andere 1795, 1802, 1806, 1806 sou Engeland weer die Kaap verower. Met andere woorde, eers 1795 verower Engeland die Kaap, 1802 van Nederland weer die Kaap terug, 1806 is Engeland weer in beheer van die Kaap. Dit is die groot, dit het geweldige groot kerkelike implikaties hierdie, heen en weer verskuiwing wat daar staatkundig plaasgevind het. Nou wie was de mist? Nou julle sal onthou, ek het nou verlede week, het ek moes nou ook vir julle gewys hoe hierdie de mist gelyk het, as ons maar net vandag weer na hom kan kyk, as commissaris-generaal van die Kaapkolonie. Vraag is nou hier, wie was J.A. de Mist? Hy was een baie bekwame organiseerder, in sekere sin een toestand van verwaarlosing in die kerkse organisatie aangetref. Hy het toe dadelijk ingespring om sake weer in orde te bring. Klink dis aanvankelijk baie goed, maar is belangrik om te weet, de Mist was glad nie een man van gereformeerde lydenis nie. Inteendeel, hy was besield met die vrysinnige gees, die liberale gees van die Franse revolusie. Blyk ook uit die nuwe kerkordinansie, wat hy vir die kerk in Suid-Afrika opgestel het, en wat ook in 1804
aanvaar is. Ons noem hier die kerkordinatie, noem ons ook de Missie Kerkorde. Het bestaan uit 52 artikels, en dan die naam wat hy daarvoor gegeet is vir die hervormde kerkgenootskap. Ja, dan weer as ons nog net kyk naar die vraag, ons nog kyk wie was hier de mist, wat er ingrypende dinge het hy in die kerk van die Kaap gedoen, ons het nog gesien hoe hy nieuwe kerkorde daar gestel het, en hoe dit glad nie gereformeerd was, dit wat eindelijk hy aangebied het nie. En die volgende vraag is, hoe sien de mis die kerk en wat is daarmee verkeerd? Nou die kerk het hy eintlik maar bloot gesien as een vereniging of as een gewone organisatie of soos een klap. Ek speel dalk graag tennis en daarom sluit ek by een tennisklap aan of ek speel golf, ek sluit by een golfklap aan. So het hy die kerk ook amper met die gedachte van ek hou van dit wat nou in die geloof of in die kerk gebeur, en nou kan ek maar daarby aansluit, of ek kan het ook weer bedank as ek sommer lis het. Ouwe sy kerkbegrip was baie verkeerd. Ons noem het ook een genootskaplike idee, dit is een menselijke vereniging waarby jy vrywillig kan aansluit, of waaruit jy ook sommer weer kan bedank. Nou nog baie verkeerde ding, is dat die kerk het hy as ondergeskik aan die staat wou stel. Kerk moet die staat dien en goeie burgers vir die staat kweek, wat natuurlijk nonsens is. Die kerk is nie aan die staat onderwerp, en in die sin dat dit basis altyd na die staatse pype moet dans nie. Ja, dit is ook een groot vraag in hierdie pandemie tyd, hoe mate mag die kerk, of hoe mate mag die staat vir die kerk ook voorskryf, hoe ons in hierdie tyd moes handel. Dit is een onderwerp op sy eie. Met ander ons het vraag 11 ook klaar geantwoord, hoe sien de mis die kerk en wat is daarmee verkeerd? Verhouding tussen kerk en staat in de mis, een kerkorde het ons ook hanteer, waar hy die kerk aan die staat wil onderwerp, en dat die kerk eintlik maar net goeie burgers vir die staat moet kweek. Wat is die kollegialisme en waarom is dit teen die Bybel? Nou, dit is een baie onbekende woord wil ek aanvaar vir die meeste van julle, maar ek dink toch een woord wat ons moet probeer onthou en vooral voor en toe heeltyd daarteen ook moet waak wanneer iemand sy kerkgedagtes kollegialistisch is. Nou wat bedoel ons met kollegialisme? Ek probeer het maar altyd vir myself voorstel dat mense kyk na die kerk eintlik maar soos 'n groot boom, en 'n boom het nou verskillende takke. Nou sê die mense dat die kerk verband, met ander woorde, stel nou maar die GKSA is die groot boom, en ons as gemeentes, verskillende gemeentes, is nou maar net takke van die groot boom, en dis nie wat ons glo nie, dit is nonsens. Elke gemeente daar waar hy op 'n bepaalde plek is, soos ons hier in die gereformeerde kerk, Posmasburg, is selfstandig kerk. Ons is as te ware klaar die boom, en in een kerkverband het een mens eindelijk maar net klomp bome by mekaar, in een sekere sin bome, wat op een manier op mekaar aangewese is. Maar dit is nie dat die kerkverband die groot saak is, dit elke gemeente nou maar net een onderafdeling daarvan nie. In die oomblik as ons praat van die kerk is een onderafdeling van die groter kerk, of die moederkerk. In die enige kerk loop die gedagte is ook baie keer kollegialistisch verkeerd, waar daar gepraat word van die moeder, en die ander is maar as te ware net dogters. Daar die sin is dit kollegialistisch, en ons glo nie aan 'n kollegialistische kerkregering nie. Ook waarom is dit nie teen die Bybel? Omdat ons werkelijk die kerk vanuit die Bybel anders sien, as dit elk van die gemeentes, as Paulus vir die mense skryf in Thessalonica, skryf die Thessalonicense briewe, dan beskou hy dit as selfstandige gemeentes met wie hy handel. As hy vir die in Efese skryf, kerk in Efese, Efesiërs, waarmee ons nou met 'n reeks ook nou verlede Sondag afgesluit het, dan sien hy daar die kerk in Efese as selfstandig kerk. Daardie sin is ons dus teen die kollegialisme en kan ons ook sê dis teen die Bybel. Watter invloed het die misse optrede gehad toe hy die onderwys gereël het? Nou ja, dit is ook 'n baie belangrike
punt dat de mens besef, en ons het nou in ons daar, het nou so gewoond geraakt, dat die staat eintlik skole hanteer, en dat die hele skolestelsel in ons land ook nou sogenaamd neutrale staatskole geword het. Maar skole is heeltemal losgemaak van ouers en die kerkse seggenskap. Terwijl as ons ernstig is oor hoe ons kinders geleer moet word en dit wat die onderwijs vir ons kinders moet wees, dan moet dit nie in spanning wees met dit wat die kerk ons kinders leer nie. Onderwijs moet van die ouers af uitgaan. Ons moet eintlik in elke opsig waar dit kan, praat van ouers wat die laaste en die finale seggenskap hê en wat die kind moet leer. Dit is ideaal, maar ongelukkig in ons land is ook al hoe verder van hierdie ideaal weggebeweeg. Dit is een van die slechte dinge wat eintlik by de mist al ontstaan het. Vraag 15, het die kerk ooit self na behoore geprotesteer teen hierdie nuwe kerkbeleid? Dit is die hartseer. Die kerk het nooit self sterk standpunt ingeneem nie. Nou ook weer, is vir my hartseer dat mens eintlik sien dat kerke laat hulle maar self so voorskryf, asof hulle onmondig is, gebrek aan gereformeerde insoog, willose roepingsbesef, hopelose verslaafdheid aan die staat. En hierdie hele pad van deformatie, dis mos die teenoorgestelde van reformatie, noem ons deformatie, die hele pad van deformatie het eintlik by de mist begin en hy het geen moeite gehad om die kerk nog verder van die suiwer koers weg te lei nie. Dit is nie maar net de mist wat die skuld moet kry nie, die reeds gedeformeerde kerk wat geen stem van protes laat hoor het nie. Dit is die antwoord, ek wil net so vinnig kyk wat het julle geskryf by van hierdie Jean, wie was, hy het gepraat van 1795 en 1802, de mist was een commissaris, so bykie meer daar uitbrei, Jean, wie hy rechtig was, hy het die verwaarlosing in die kerk aangetref, sê, dadelijk ingespring om alles weer in orde te kry, hy was nie een man van gereformeerde belydenis nie, heeltemal reg, hoe sien hy die kerk as slegs een genootskap waarin jy vrywillig kan gaan en bedank? Hy sê dat die kerk die staat moet dien, en daar op sig is dit ook verkeerd, en goeie burgers vir die staat kweek. Vraag 13, wat is die kollegialisme, en waarom is dit teen die Bybel? Dit beteken dat die synodes die gemeentes regerend bestuur, baie mooie misaan, jy sê elke gemeente moet selfstandig wees. Hy het veroorsaak dat skole slegs aan die staat behoort, baie mooie misaan, jy het nou net vraag 15 uitgelos, het die kerk ooit self na behoore geprotesteer? Ek aanvaar jy nou die antwoord gehoor. Ek sien jy het interessante antwoord by vraag 21 net al gehad, waar ons gepraat het oor die positieve gesindheid. Amen, so roep dit ook vir ons. Ja, eintlik mooie uitdrukking, dat die mens werkelijk die eerste gebod as het die amen moet kan antwoord. Andries, by die kerkgeschiedenis, ja, jy het reg rondom 1795, 1802, natuurlijk nou weer 1804, het jy nou nie bygevoeg nie. Wie was de mist, besield met die vrysinnige geest van die Franse revolutie? Hy wou sake weer in orde bring, maar ongelukkig het hy heeltemal die verkeerde orde gebring. Andries, dit net mooi in gedagte hou. Hy sien het as een genootskap, het is nie oor die mense nie, maar oor Godse boodskap waar die werklike kerk moet gaan. Vraag 11, maar wat is daarmee verkeerd? Het gaan dus nie oor mense nie, maar oor God. Dit is wat Andries eindelijk hier vir ons sê. Verhouding tussen kerk en staat in de misse kerkorde. Hy sê dat het een menselike vereniging is, waarby jy vrywillig kan aansluit, en waar jy kan bedank. Dit is heeltemal reg. Dit is waarom dit ook teen die Bybel is. Wat er invloed het de misse opstrede gehad op die gebied van die onderwijs. Skole word heeltemal losgemaak van die ouers en die kerkse seggenskap en behoort alleen aan die staat. En dan vraag 15, ek het al kom nie reg verstaan nie, Andries, die probleem is dat die kerk juist nie na behoore geprotesteer het teen hierdie nuwe kerkbeleid nie. Kyk net weer na vraag 15, as ek by zulke dan net kan terugkom by die kerkgeschiedenis.
Sy het ook die 1795, 1802, De Mis was een bekwame organiseerder en in sekere sin die toestand van verwaarlosing in die kerkse organisatie aangetref. As hy het precies in die handboeken hier staan en alles wat hy ook dan ook verkeerd gedoen het. Vraag 13, wat is collegialisme? Skryf Zulke, collegialisme beteken die collegium, die vereniging, die vergadering, die synode, die klasses, die ring enzovoorts, regeer of bestuur die ondergeskikte lede, die gemeentes. Ek hoop julle verstaan, hoekom ek dan ook sê dat collegialisme regtig nie aanvaar kan word nie. Ook by die skole, wat dit invloed mist op die onderwijs gehad het, skole word heeltemal losgemaak van die ouers en die kerkse seggenskap hoort alleen aan die staat. Oor alleen neutrale staatskole wat ons nie kan aanvaar nie. En by die laaste vraag, by die 14, het die aas ook is vraag 15. Ja, het die kerk ooit self na behoore geprotesteerd in hierdie nuwe kerkbeleid? Sien, Zulke, het jy van een bykie vreemde antwoord, daar is geen aparte sedewet vir verskillende volke nie, is geen dubbele moraal nie, daarom bly dit steeds die taak van die kerk, om Godse wet deur te gee aan alle volke, die sendingtaak. Ek dink, jy het al die vraag verkeerd, jy verstaan Zulke, die eenvoudige antwoord is, hulle het nooit na behore, protesteer in hierdie nuwe kerkbeleid nie, is nie heeltemal seker waar, wat jy met die antwoord bedoel, waar kom jy heeltemal in die antwoord nie? Daar kyk ek iets mis. Net kyk wat jy nou ook rondom die kerkgeskiedenis, dan gaan ons oorbeweeg na hierdie weekse werk. Sy die staatkundige veranderings het sy reg, sy het reg wie De Mis was. Wat er ingrypende ding het, het hy in die kerk van die Kaap gedoen, ek sien jy het hom nie geantwoord nie, Janai. Ja, dis daai hele story wat ons gepraat het van, dat hy een nieuwe kerkorde opgestel het, wat hy genoem het die kerkordinantie, en wat alles daarmee verkeerd is, as jy net weer daarna sal kyk, Janai, hoe sien De Mis die kerk, en wat is daarmee verkeerd, hy sien het as een genootskap, waar mense by mekaar kom, en vrywillig kan aansluit of bedank, is reg, mens mag het nie so sien nie, jy gee die antwoord heeltemal reg, Janai, verhouding tussen kerk en staat, volgens hom met die kerk die staat dien en goeie burgers vir die staat kweek, wat is collegialisme en waarom is dit verteen die Bybel? Ek dink sy dit heeltemal reg, collegialisme beteken regeer of bestuur van die ondergeskikte lede, dit is teen die Bybel, omdat die gemeente nie die is wat die kerk moet regeer nie, maar wel geskikte mense. Mense wat geskoold is, ondervinding het, om kan opstaan vir wat reg is. Dis reg, dit is ideaal, jy nie. Vraag 14, wat er invloed het De Mis se optrede gehad, hoe die onderwijs gereël is, so het alle skole neutrale staatskole geword, die skole was heeltemal losgemaak van die ouers en kerkse seggenskap, behoort aan die staat alleen, dit is die baie verkeerde ding wat gebeur het. Het die kerk ooit self na behoore geprotesteer in hierdie nuwe kerkbeleid, en tragiese is, nee. Dit was nou die werk vir verlede week, het ons maar een ruimtykie gevat om dan weer deur te gaan, dit is ongelukkig wat elke keer mag gebeur, op die manier hoop ons toch ons wel degelijk daarom van die vorige week kan rekenskap gee. Wat hierdie weekse werk aan betref, kom ons nou natuurlijk by die tweede gebod, sondag 35, vraag en antwoord 96, ek wil dit net graag voor ons na die vraag kyk, dat ons net eers mooi kyk wat in die katechismus hier staan, wat eis God in die tweede gebod, ons mag God op geen enkele manier afbeeld nie, en op geen ander manier vereer as wat hy in sy woord beveel nie. Jy sien ook die gedagtestruktuur daar, hoe hy mooi in twee dele uit een val. Vraag en antwoord 97, mag ons dan glad nie beelde maak nie? Ons antwoord, God kan en mag op geen enkele manier afgebeeld word nie. Dit is die kern van die tweede gebod. Skepsels mag wel afgebeeld word, maar God verbied dat ons van hulle afbeeldings maak en besit om dit weer te vereer en om daardoor te probeer dien, soos wat met die goue kalf gebeur het. Israel, by die bou van die goue kalf het hulle die tweede gebod in wese oortree. Hulle bedoeling was nie dat hulle ander God wou begin dien nie, hulle het gedink hulle kan in daardie beeld God in 'n sekere sin
afbeeld, en dis net so verkeerd, jy kan God op geen manier afbeeld nie. Ook as na die gedagtestruktuur hierso kyk, God kan en mag op geen enkele manier afgebeeld word nie. Dis die hoofgedagte, dit wat daarmee saamgaan. Skepsels mag wel afgebeeld word, maar God verbied ons dat ons van hulle afbeeldings maak en besit, om dit te vereer en om ook daardoor God te wil dien. Kom ons by die volgende vraag by die katechismus, die laaste vraag by Sondag 35. Mag ons beelde as boeke van leke in die kerkgebouw toelaat? Sê ons nee, dit is nou een Roomse gebruik, die Roomse kerk het ons geglo, die gewone mens op straat is maar deel van die plebs. Hulle is nie werkelijk geleerde mense nie, hulle kan nie eers behoorlik lees en skryf nie, en daarom is hulle leke, en hou hulle soort van die beelde gemaakt om te dink, hulle kan God deur die beelde dinge raak sien en leer, en hulle noem daar die beelde, die boeke van die leke. Ons sê nee, ons moet nie wyser as God wil probeer wees nie, hy wil sy Christene nie deur stom beelde nie, maar deur die lewende verkondiging van sy woord laat onderrig. Dis hoe God hom wil laat ken, deur die lewende verkondiging van sy woord. Dit is op die wyse waarop God ons wil onderrig, en hoe kom die boeke van leke nie toegelaat mag word nie. Net terugkom by die vraag dan vir hierdie week, die verhouding tussen die eerste en die tweede gebod, hoe moet ons dit sien? Ek dink dit is iets wat baie gauw by les 23 hanteer word. Waarom kan ons nie een beeld van God maak nie? Dit wat die katechismus ook sê, ons mag hoegenaamd om nie probeer afbeeld nie. Noem twee doelstellings wat die ou volkere gehad het, wanneer hulle een beeld van bijvoorbeeld een dier gemaakt het. Ek het nou gepraat van Israel, wat die gouden kalf gemaakt het, wat werkelijk hulle bedoeling daar was, hulle doelstelling. Kan man in daai gedeelte dan ook na verwys. Is dit as sodanig verkeerd om enige beelde te maak? Natuurlijk kan een mens met beeldhouers maak van die prachtigste beelde. Kan nie op sigself verkeerd wees nie, maar ek moet nie daar die beeld dan nou maak en denk ek kan daai beeld begin dien en aanbid nie. Dan word het verkeerd. Wanneer word het verkeerd om dan een afbeelding te maak? Ek denk dat ek so pas dit gesê. Wat verstaan jy onder die boeke van die leke en kan ons dit aanvaar? Ek denk die katechismus het ons baie mooi daarin gelei. Ons mag dit nie aanvaar nie. Ons kan God werkelijk nie deur die lewende verkondiging van sy woord kan ons onderrig word en kan ons om eintlik op die wyse alleen dien. Ons het nie die boeke van die leke of met ander woorde daai beelde het ons nie nodig nie. Wat op wie is die ware beeld van God wat ons moet dien? Hier kom nou baie groot en 'n diep saak na vore dat Christus, hy wat volmaak beeld van God is, hy is die volkome beeld van God. God het hom aan ons gegee as 'n geskenk. God het dus vir ons 'n beeld gegee van wie hy werklik is. Kom ons die katechisme of die kerkgeskiedenis gaan ek nou by uitkom. Wat verstaan jy onder die eiewillige godsdienst en wat is daarmee verkeerd? Dis natuurlijk in die kern van die tweede gebod. As ons modern na die tweede gebod kyk, dan kan ek nie God wil dien hoe ek dink hy maar gedien moet word nie. En God moet nou maar net aanvaar, my gesindheid is die beste en daarom moet hy my daarby maar inpas nie. Die werklike kern van die tweede gebod is, ek mag nie God wil dien soos ek dit wil dien nie. God moet gedien word op die wyse wat hy alleen sê hy gedien wil word. Hoe moet ons dit verstaan as ons die Here se wet lees dat hy die Here onse God is 'n jaloerse God? Laat sy 311. Jaloers word hier in sy positiewe betekenis gebruik, namelijk God wat omgee, God vir wie dit saak maak hoe ons hom dien. God het 'n liefdesywer wat dinge nie maar laat gaan nie. Dis die mooie van daardie woordjie. Jaloers. Wat is die bedreiging, maar ook wat is die seën aan die tweede gebod verbind? Onderaan bladsy 311, bokant bladsy 312, kan julle dit nagaan. Wat moet ons daaronder verstaan, dat God die misdade van die vaders tot aan die derde en die vierde geslag sal besoek? Hier is ook 'n interessante ding rondom die ouer vertaling
en die nieuwe vertaling praat van dit toe te reken. Ek het toch een beetje vraag oor hoe dit in die 83 vertaling staan, so asof ek nou gesondig het en nou moet my kinders my sonde, soort van, dit word een som wat hulle toegereken word. Denk die mens moet dit, die gedachte van toereken is van my toch een beetje vraag, dus hoe kom ek gevraagd, hoe staan dit in die 83 vertaling, toch een beetje vraag daar rondom hoe dit daar staan. Is daar enige tydsduur van seëninge by die nakoming van hierdie gebod? Nee, dit is die aangrypende as ons die wet lees. Die Heere sal jou seën tot in die duisendste geslag van die wat om lief het, sy gebooie onderhou. Want jy al gedink hoe lang is duisend geslagte. Daar is eintlik geen tydsduur van seëninge by die nakoming van hierdie gebod nie. Tot hoe ver tel God in sy toren, kan sê tot in die derde en die vierde geslag, dan klink het of God ophou tel, maar as het gaan om God en sy seëninge, dan is het asof God nie ooit ophou tel nie. Hy tel tot in die duisendste geslag van die wat om lief het en sy gebooie onderhou. Dit is die vraag by Sondag 35 Katechismus noodsaaklik, of dan nou les 23, waar het gaan ons hoe God moet aanbid. As ons kom by die kerkgeskiedenis, dan kom ons nou by ook les 23, hoe die kerk onder Britse bewind gelyk het. Ons het ons nou gesê in 1804, het die Britte weer oorgevat laas week, of 1806. In 1806 sou Engeland weer die Kaap verower, met amper net die 1802, 1803, 1804, 18, net die 5 jaar wat die mist op die toneel was, maar het so klomp ingrypende goed gedoen. En nou, les 23 gaan oor hoe die Engelse, dit gaan maar baie oor hoe die Engelse die kerk ingekom het en hoe die Britse bewind die kerk beïnvloed het. Vraag daar, wat 'n verskil het die Britse oorname van die Kaap vir die kerk gebring? Kan daar bladsy 98 kyk, baie groot invloed gehad. Die hele aantal gemeentes ontstaan, jy kan daai verskillende gemeentes ook kyk, Caledon, Cradock, Somerset West, Beaufort West, Worcester, baie van die plek is natuurlijk na Lord Charles Somerset vernoem, net soos wat ons na die mist gekyk het, dit is hoe Lord Charles Somerset lyk, hy die ou wat groot dinge veroorsaak het in die Kaap, die tyd wat hy gouverneur van die Kaap kolonie was. Sy bewindstydperk sien ons hier was 1814 tot 1826. 12 jaar is nogal 'n lang tyd wat die man aan die Kaap regeer het. Maar dit was toch, die Britte het definitief nie net, die Engelse is maar altyd die vraag oor wat het hulle nou ooit gebring wat goed is. Dat ek nie dit so stel nie. Noem enkele van die nuwe gemeentes wat tot ongeveer 1820 gestig is. Vraag 10, was daar echter genoeg predikante om al hierdie gemeentes te bedien? Hoegenaamd nie, dis ook om hulle Skotse predikante laat inkom het. Wat sy 99 lees julle van hierdie gouverneur Somerset, die een wat sy foto ek nou net vir julle gewys het, die Somerset wat nog 5 Skotse predikante geplaas het in 1822, omdat daar juist so 'n tekort aan predikante was, al was die Skotse predikante self vir die algemeen toegewyde godvreesende mense, maar hulle was uit 'n heeltemal ander agtergrond as baie van die kerkmense in die binnelande, het hulle daar 'n ander gees en siening in die kerk ingekom. Daar was ook van hierdie Skotse predikante wat eers vir 'n tyd na Nederland moes gaan om Hollands te leer, ook daarvandaan het invloede soos byvoorbeeld die gevoelsgodsdienst of die methodisme saamgebring, nuwe dinge wat vir die mense wat dagliks in die Statenbybel en gereformeerde belydenis geleef het, was dit vreemde dinge wat ingekom het. Vraag 11 het ons gehanteer, vraag 12 het ons gehanteer, wanneer is daar vir die eerste keer hierdie Kaapse Hollandse kerke sinode gehou in 1824, sal julle ook op bladsy 99 sien. Watter kerkorde, maar ook watter reglement is deur die sinode aanvaar? Nou is ons alweer terug by hierdie de mist. Selfs die Engelse het sy kerkorde aanvaar. Wat hartseer is, en dis hoekom het so groot invloed, al was de mist self nie meer op die toneel nie, het sy kerkorde nog steeds die grondwet van die
van die kerk geword en ook het daar nou in Nederland een ander die reglement van die Nederlandse kerkgenootskap van koning Willem I van 1816 is in die Kaap aanvaar en so is as te ware die Dorse kerkorde finaal en amptelik in Suid-Afrika omver gegooi. Wat vir ons as gereformeerdes is natuurlijk een groot hartseer is, ons is juist die mense wat sê ons moet terugkeer na Dort, ons moet weer by die Dorse kerkorde stilstaan. Ja, julle dis die werk vir hierdie week, baie sterkte ook met die voorbereiding en die deurgaan daarvan, mag julle ook hierin verder weer geseën word. Kom ek vir ons met gebed afsluit. Onse Vader, ons dankie dat ons ook hierdie week se katechese op hierdie wyse kon doen. Wees ons ook nabij, ook waar dit gaan in besonder om die tweede gebod en wat ons alles daaronder verstaan en ook in ons kerkgeskiedenis mag dit vir ons baie beteken, dit wat in die verlede goed was, maar dit wat ook in die verlede sleg was. En dat ons ook jy sal leer om nie weer dieselfde foute soos in die verlede te herhaal nie. Wees ons dan ook nabij in ons skoolwerk en alles wat ons moet doen, gaan ook met ons ouers, hou die seënende hand oor ons. Ons vra dit van u, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle, mooie week dan vir julle verder.